tussen wasmachinepijpen wat braak en stoomsrijk uisters wat sis, vind ik gedachtevlinders wat mijn panten loskoop van die stikkende gas en mismoedige val elke dag. Tussen rankende strikken, elektrische koorden wat vroeg en bind losknoop. Hilda, ek broei my woorde, want die singende koel uit die magazijn kan nie terugkeer die diepseer van verwyd en die onvergevensgesindheid, ewige mislendigheid. Maar nie vandag nie. Vandag lyk konkreet sag. Vandag lyk gemors soos veldblomme. Vandag ryk die brandende koperkabels soos vuurwerk. Vandag klink die gedreun van karre soos blaasinstrumente. Sirenes, halg berusting. Onrus in die straat reis soos 'n halleluja koor. Ploffing van petrolbomme. Soos nuwejaarfonteine van lotering. Die oproer soos feesviering. Ek is reg vir die slag. Ek besmeer my lyf die rooi oker van erkenning. Ek druk die spies teen my keel die euforie bedwelm, om wind te tong wat onwillig die pleitgebed deur gebaarste droe lippe pars. Die sneller vinger wat op my gewete knars. Skeel kogelend. Sy lê hussend om my voete, sirkel my en my ongewillige gedagtes op pad op 'n onafwendbare route. Die dreigemente betoor my vrees kloppende onstuimigheid in die oor, sy tartende woorde 'n kop oor, starig besig om skare aan my gemoed te stoor. En dan, sy oor ek groot, die reis weer klink die revolvers geskoot. In my oomblik van ekstase, brand die pyn. Die koue vraende oor, 'n mond wat nog sy lot wil bepleit. Die lyf wat so weerloos lê, grasieus uitgesprei, plank nog vasgeklem in die breedagtige klauwe. Gesigsuitdrukkings vasgebrand, soos 'n gotiese kathedraalskildery. Maar vandag pleit ek nie vir die man nie. Ek moor die monster. Die monster wat waarheid smokkel. Die man wat so met die waarheid kon konkel. Die engel wat mense in die voorhuis kon ontvang. Die Lucifer wat sy toren so gereel op sy binnemens kon ontvlam. Maar ek trek my aan, omgord my lende, trek al die naalde van verwyd uit my vlees, vergeet van was en kon wees, en panser my gedagteskout. Die oomblik is heilig, die puislig skyn surrealisties, bevrydend. Die vrees metaal smaak klou bitter, oor een sing fluit, die stil halleluja verlossingslied. Vreedsame stilte, sypel deur die vertrek onberisbarend. Die bloedplase kring,
'n rooi halo, asof dit 'n laaste wegkomkans bied. Swavelstofdampe wat te kenne gee. Het hom geskiet? In koorsagtige marering kom die ontwenteling tot stilstaan. Die spin, spin skring wat die werklikheid penoren plant. Sou ek skree, sou ek ruk. Wat sou ek doen om dit te kenne te gee? Spin, spin, skit. In koue sweet kleef die sigaretreek klam. Die oorwinningslied in mineurklanke. Talm. Hartseer wat die soet laat tan. Die bekende rooi en blauw vlam en die al onbekende sirene wat die lewenswedstryd straam. Die klop aan die deur wat die huis weer galm. Weg op pad na die hok, kinders wat ewe skielik rank om die bene, pleit en kreen teen die keuses wat hulle hysteries laat krank van skop, ma of pa. Die vrede stuifse vlerkspan, om wentelban in my pad van korte duur. Die kruis sit en lag op my huise dak, glimlag op die muur. Ek steek my hande uit, knik my kop terwyl die res van die buurt my aangluur. Ek probeer hulle gedagtes stop. Koue boeie en alles is gedaan in 'n uur. Onderdanig buig ek die hoof, amper soos in gebed. En verdwyn agter in die kar wat loei, stryk die viole wat bloei. Langs my flits die laaste prente. Vandag lyk konkret sag. Vandag lyk gemors soos veldblomme. Vandag ryk die brandende koperkabel soos vuurwerk. Vandag klink die getreun van karre soos blaasinstrumente. Sirenes baag berusting. Onrus in die straat reis soos halleluja koor. Die ontploffing van petrolbomme soos nuwe jaar van tenne van lotering. Die oproer feesviering. Die leenaar het sy gladde voetwerk verloor.